Ons kan solank ons Bybel staan ook oopmaak, my broer en suster, by Exodus hoofstuk 20, baie bekende gedeelte, die gedeelte oor die 10 gebooie. Ons gaan volgende bietjie daarby stilstaan. Exodus hoofstuk 20. Kom ons bid saam voordat ons gaan saam lees. Ons hemelse Vader, dankie Here dat ons die grootheid kon besing. Dankie dat ons kon gesing het dat ons God is 'n wondergod. Hy is die Skepper God van hemel en aarde. Hy is die Verlosser God, wat vir elke van ons aan die kruis gesterf het. Hy is die God wat vir ons 'n nuwe lewe gebring het. Hy is die God wat vir ons plek gaan gereed maak het, sodat ons eendag vir ewig in die hemel saam met U kan wees. Ja Here, mag die ganse wêreld dit vanoggend opnuut weer hoor. Ons God is 'n wondergod. En Vader, vermoere wil ons as die kinders voor U wonder God kom stil raak. En ons wil vra Here dat U U woord aan ons sal bekend maak. Dat ons sal hoor, ja Here, dis 'n gedeelte wat ons baie al gelees het en soveel Sondae hoor wanneer ons in die kerk is. Maar Here, open ons ore vandag, open ons gedagtes, dat ons dalk vermoere ietsie nuuts sal hoor oor hierdie 10 gebooie en dat die 10 gebooie 'n nuwe lewe in ons eie lewens sal begin bekend maak. Spreek Here, ons is die kinders en ons het vermoere kom luister. In die naam van Jesus Christus. Amen. Exodus 20 vanaf vers 1 tot en met vers 17 gaan ons saam lees. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of 'n enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer en dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as 'n gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie 'n valse getuies teen 'n ander gee nie. Jy mag niemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan die Here behoort nie. Ons lees dan vanmôre net tot sover. Die Suid-Afrikaanse teoloog en dogmatikus, professor Willie Jonker, het die volgende geskryf. Hy het gesê dat hy dink die ergste wat die duiwel met 'n bekeerde kind van die Here kan regkry, is wanneer 'n bekeerde kind van die Here glo dat sy eie lewe is eintlik so wonderlik, hy so in skik met sy eie lewe, so in sy skik met sy eie geestelike kwaliteite van sy lewe, dat hy vergeet dat alles is eintlik maar net genade. My broers en susters en liewe kinders, alles is genade. Dit wie ek en jy is, dit wat ek en jy het, ook dit waarvan ons droom om eendag te hê en eendag te wees, my broer en suster, is alles genade. Ek en jy is gered uit genade.
Ek en jy kan roem op die ewige lewe uit genade. Daarom skryf Paulus in Efesiërs, dan sê hy in Efesiërs 2 vers 8 tot 10, julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie, dit is 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie, en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. So my broer en suster, dit beteken, ek en jy is wat ons is uit genade. En my broer en suster, dat wanneer ek en jy voor die Here kom staan, is daar nie verskillende klas Christene nie. Daar is nie mense wat op grond van hulle lewe nader aan God staan en ander wat verder van God staan nie. Nee, as die Here vanmôre na my en na jou kyk, sien die Here ons allemaal staan gelyk voor hom, want ons allemaal staan in die genade van die Here. Dit is mos ook een van die vyf solas van die Christelike kerk. Sola gratia, wat beteken genade alleen. Maar my broer en suster, ons het gelees dat Paulus skryf, genade is 'n gawe van God, genade is 'n geskenk wat die Here vir ons bring. Maar my broer en suster, genade is ook 'n verantwoordelikheid. En daarom het Dietrich Bonhoeffer gesê, dat genade sonder opoffering en sonder diens, het hy gesê, is 'n goedkoop genade. En hy het gesê, genade sonder 'n kruis, is 'n goedkoop genade. My broer en suster, dit beteken eenvoudig, my en jou genade wat ons ontvang het, die voorreg wat ek en jy het om te kan sê, ons is kinders van God, ons dien die lewende God en ons het die ewige lewe, ons hoef nie daaroor te wonder nie. My broer en suster, was 'n duur genade, want dit was 'n genade wat God 'n prys betaal het. En daai prys wat God betaal het, was die dood van sy seun aan die kruis. En daarom moet dit vanmôre by ons weer galm, die hele môre deur om te sê dat God se genade, my broer en suster, is nie 'n goedkoop genade nie. Maar terselfdertyd, my broer en suster, dat God se genade is 'n genade wat 'n verantwoordelikheid ook vra. Ja, kan ek vanmôre vir u so sê, my broer en suster, genade is God se werk. Dat ek en jy sy kind kan wees, my broer en suster, het geen menslike prestasie nie. Genade, verlossing, is God se werk. Dit het God kom doen, en dit doen God nog steeds elke dag. Maar my broer en suster, my en jou reaksie op God se genade, dit is my en jou verantwoordelikheid. Want jy sien, ons kan baie maklik agteroor sit en sê, dankie Here, ek het genade ontvang, dankie daarvoor. Maar my broer en suster, die oomblik wanneer jy daai genade pakkie in jou hande ontvang, en jy sê vir die Here, Here, dankie vir genade, dan is daar 'n reaksie wat in jou lewe moet plaasvind. En my broer en suster, dit is God se verantwoordelikheid wat hy vir jou gegee het, om te reageer op daardie genade wat God vir jou gevra het. En my broer en suster, God wil hê dat jy sal lewe soos iemand wat genade ontvang het. So jy moet vanmôre vir jouself die vraag afvra, het ek God se genade pakkie in my lewe al ontvang? En as jy vanmôre sê, ja, ek het God se genade pakkie, die verlossing deur geloof in die Here Jesus Christus ontvang, dan moet jy vir jouself die tweede vraag vra, lewe ek ooreenkomstig daardie genade pakkie wat ek ontvang het? Leef ek soos mense wat genade ontvang het? My broer en suster, en daarom dink ek moet ons vanmôre vir mekaar sê, God het 'n bepaalde verwagting van jou. Ja, jy kan nie net leef soos wat jy wil nie. Jy kan nie net maar dink en doen en sê net wat jy wil nie. Nee, saam met die genade kom die verantwoordelikheid. Kom daar 'n bepaalde verwagting wat die Here het hoe jy moet lewe. Kan ek vanmôre 'n beeld gebruik? My broer en suster, almal van ons het tog sekere verwagtinge van ons kinders. Ja, kom ons wees eerlik, ons maak ons kinders groot op 'n bepaalde manier. Ja, ons het hierdie drome en ideale wat ons vir ons kinders het. Ag, hulle moet tog net nie sukkel in die lewe nie. Hulle moet mooi presteer op akademiese gebied of op sportgebied. Ons het hierdie drome dat ons kinders hierdie goeie maniere sal hê. En hoe lekker is dit wanneer 'n mens by vreemde mense kom en hulle sê, o, is dit jou kind?
Ek wil jou complimenteren. Jou kind het wonderlike maniere. Jou kind sê altijd so mooi, dankie en asseblief, fantastisch. Dan voel je ouer trots daarop, dan wil je roem, dan wil je sê, dit is my kind daai. En dan bars jou bors oop van trotsheid, want je kan sê, dit is my kind daai. Dit is die verwachtingen wat ek vir my kind het. My broer en sister, liewe kinders, kan ek vanmôre sê, God het dieselfde verwachtingen. Ja, wanneer die wereld naar mij, naar jou kijkt, wat kennis van God is, dan wil God graag ook hier die wereld moet sê, Vader, God, hierdie kennis van u het daarom wonderlijke manieren. Kijk net hoe leef hierdie kennis van u. Kijk net die verschil wat die kennis in hierdie wereld brengt. Ek kan zien dit is kennis van die Here. En nou, my broer en sister, die vraag is vanmôre, maar wat is Godse verwachtingen? Wat verwacht die Here? En dan is die wonderlijke nieuws, ons hoef niet te wonder oor Godse verwachtingen nie. God kom en God kom stel sy verwachtingen aan mij en jou bekend. Ja, die Here doen het in die Oude Testament en besonder op twee plekken. Die eerste plek, my broer en sister, is Exodus 20, vers 1 tot 17, die gedeelte wat we vanochtend saam gelees het. Die tweede gedeelte waar die Here vir ons ook sy verwachtingen kom bekendstel, is in Deuteronomium 5 vers 6, tot en met vers 21. En door hierdie 10 gebooie, my broer en sister, wat ek en jy ken, van kleins af ken, kom die Here en die Here sê, maar omdat jy genade ontvang het, omdat jy verlossing ontvang het, omdat jy die eeuwige lewe ontvang het, is dit my verwachtinge wat ek van jou het. Ek verwacht dat jy daarvolgens sal lewe. Die hartseer is, ek denk ons verstaan die 10 gebooie so bietjie verkeerd. Want jy sien my broer en sister, baie mense denk dat die 10 gebooie is eintlik Godse pretbedervende reels. Is eintlik Godse reels waarmee hy eintlik vir ons van die lekker van die lewe so bietjie beroof. Want het is mos so, ons wil ons die lewe geniet. Ons glo mos ook die Here het vir ons die lewe gegee, dat ons die lewe in oorvloed sal lewe en dat ons die lewe kan geniet. Maar dan in ons achterkop sit ons hierdie 10 gebooie en dan voel ons maar, joeg, Here, hierdie 10 gebooie beperk eindelijk my lewe so bietjie. Dit maak eindelijk dat my lewe nie so lekker is, nie, en daarom, Here, ervaar ek dat die 10 gebooie is eindelijk hierdie pretbederver in my lewe. Maar my broer en sister, ek denk nie dit is wat die 10 gebooie is nie. Kan ek weer vanmôre een beeld gebruik? Hoeveel van ons, my broer en sister, het, wanneer jou kinders klein is, het jy vir hulle geleer, moenie aan die warm plaat op die stoof vat nie. Dan sê ons vir hulle, as jy daaraan vat, jy gaan brand, dit gaan seer wees. En ons weet dat kinders partykeer gaan en dan vat hulle in die plaat en dan brand hulle. En dan leer hulle so op 'n diere manier, leer hulle 'n les, dat 'n warm plaat brand, hy maak seer. Maar ons wil ons kinders dit eindelijk spaar. Ons wil het eindelijk spaar dat hulle nie moet seer kry nie. En daarom waarsku ons hulle en sê vir hulle, moenie aan die warm plaat vat nie, want die plaat gaan vir jou brand. Dit gaan seer wees. My broer en sister, so kom die Here en die Here doen as te ware, precies dieselfde met ons. Die Here kom sê vir ons, ek kom gee vir julle 'n riglyn vir die lewe. Maar ek wil ook vir julle sê, dat die riglyn is nie om 'n pretbederwer te wees nie, is nie om julle van die lewe en die lekker van die lewe te beroof nie. Nee, die Here sê, ek kom gee vir julle hierdie riglyn, juist so dat julle 'n gelukkige lewe kan leef. Want julle sien, die oomblik as julle oor hierdie riglyne gaan, gaan julle julle vingers brand. Dan gaan julle agterkom, die plaat is toe al die tyd warm. God het nie gejok nie. En dan gaan julle spyt wees, dat julle ongehoorsaam wees, want julle gaan besef, die lewe is dan nie so lekker, as wat julle gedink het, dit is nie. Nee, wanneer julle binne in hierdie riglyne leef, wanneer julle dit gehoorsaam sal julle agterkom, dan leef julle regtig. Dan het julle regtig oorvloed, en dan sal dit met julle goed gaan. Kan ek vanmôre vir julle vraag vra, my broer en suster, hoekom lyk Suid-Afrika soos Suid-Afrika lyk? Is een van die redes dalk nie juist, omdat ons nie meer aan die 10 gebooie steer nie. Omdat hierdie 10 gebooie, wat die Here vir ons gee om te sê, maar dit is my verwachtinge van julle, ek verwag julle moet daarvolgens lewe, dat dit nie meer geleef word nie.
Omdat ons heel tyd sien, die 10 gebooie bederf ons leven. Dit neem ons van leven weg. Al die tyd skep dit vir ons een ruimte van een gelukkige en een gezonde samenleving. Wanneer Josia die volk van die Here in die beloofde land invat, dan kom die Here, dan sê die Here vir Josia in Josia 1 die volgende vers 7 tot 8. Wees vooral sterk en baie vastberaden in die uitvoering van die wet van my dienaar Moses jou beveel het. Moet daar van die links of rechts afwijk nie, dan sal jy voorspoedig wees, waar jy ook al gaan. Hier die wetboek moet die rigsnoer wees van alles wat jy sê. Oordink dit dag en nacht en sorg dat jy alles uitvoer wat daarin geskryf staan. Dan sal jy slaag in wat jy moet doen, sal jy voorspoedig wees. Die Here weet, sy volk is besig om hierdie beloofde land in te gaan. Vir 40 jaar het die Here sy volk in die woestijn gelei en het dit met hulle goed gegaan ten spyte van baie moeilike omstandighede. En nou kom die Here en die Here sê, maar my volk, as julle nou in hierdie beloofde land ingaan, waar julle omring word met ander mense en met ander godsdienste en ander kulture, laat hierdie 10 gebooie vir julle 'n rigsnoer wees. Laat het vir julle 'n riglyn wees, 'n veilige ruimte, om te sê, as julle hier binne in lewe, sal dit met julle goed gaan. Sal julle voorspoed ervaar, want dit is 'n riglyn vir 'n gesonde samelewing. So my broers en susters, in die eerste plek, laat ons nie die 10 gebooie sien as die Here se manier om 'n pretbederwer te wees nie. Laat ons dit nie sien as 'n manier hoe die Here ons van die lekker van die lewe wil kom beroof nie. Nee, juist die teendeel. Die Here kom sê, hier binne sal jy die lewe kan geniet. Maar dan is daar ook 'n tweede manier hoe ons die wet van die Here totaal en al verkeerd verstaan. Want my broers en susters, vir baie van ons is die wet van die Here hierdie onoorkombare morele dwarslat. Met ander woorde, ons sien onsself en dan sê ons, maar dit wat die Here van ons verwag is net te hoog. Dit is soos 'n hoogspringatleet. 'n Hoogspringatleet wat sê, maar daai verwagting wat jy van my het, om so hoog te spring is onmenslik. Geen mens kan daar oorkom nie. Dis onmoontlik. Maar my broers en susters, dis nie wat die wet van die Here is nie. Die wet van die Here is nie 'n onomkombare morele dwarslat nie. Nee, ek wil vanmôre 'n ander beeld gebruik. Ek wil vanmôre sê, my broer en suster, dat ek dink die wet van die Here is eintlik eerder 'n limbo-lat. Nou wat bedoel ek met 'n limbo? Ja, vir my was dit ook 'n vreemde ding, want as ek volg van my liggaamshouding, kan ek blykbaar nie dit doen nie. Maar my broer en suster, soos dit ek nou verstaan, dit werk is, dat 'n limbo-kompetisie is wanneer hulle 'n lat stel, en dan is die deelnemers se uitdaging om so laag as moontlik onder deur daar die lat te kan kom. Om te kan sê, dit is die laagste. My broer en suster, vanmôre wil ek hierdie beeld gebruik om te sê, so is die 10 gebooie. Dit is God se dwarslat van 'n limbo. Dit is die Here wat kom en die Here sê, maar dit is die minimum vereiste. Dis die laagste wat ek kan gaan om te sê, as julle dit voldoen, dan is dit 'n teken dat julle my kinders is. Met ander woorde, die Here kom sê nie wat ek van julle vra, is onrealisties moeilik nie. Die Here sê wat ek van julle vra is, die minste. En as julle dit reg kry, sal dit bekend staan, dat julle my kinders is. My broer en suster, ons ken mos die geskiedenis van ons Here Jesus Christus. Ja, ek dink voor sy koms het almal gesê, dat die 10 gebooie is te moeilik. Here, ons kan nooit ons lewe daar volgens inrig nie. En ek dink ons hoor het vandag nog steeds in die kerk, dat mense sê, asseblief Here, ek kan nie daar volgens lewe nie. Hierdie 10 gebooie is net vir my een te veel. My broer en suster, Jesus Christus het nie een oomblik gesê, die 10 gebooie is te veel nie. Inteendeel, as ons reg gaan kyk, sal ons sien dat Jesus Christus het die 10 gebooie kom herbevestig. Jesus het met sy hele lewenswandel eintlik vir ons kom wys, hoe is dit om die 10 gebooie te lewe? Hoe is dit om te lewe teenoor God en hoe is dit om te lewe teenoor mekaar? Dat ons sal sê, maar die 10 gebooie is haalbaar. Ek wil vir die wys, my broer en suster, dat die Bybel in die Nuwe Testament dit bevestig wat ek nou so pas gesê het.
dat die 10 gebooie is nie een maximum dwarslat nie, maar dat die 10 gebooie is een minimum lat, wat die Heere van ons verwacht. Ons lees dit in Romeine 8 vers 4. Paulus sê, nou kan ons aan die eise van die wet voldoen. Ons wat ons leven nie dier ons sondige natuur laat beheers nie, maar dier die Gees. Johannes sluit baie mooi hierby aan. In Johannes 5 vers 1 tot 5 staan daar, elkeen wat glo dat Jesus die Christus is, is een kind van God. En elkeen wat vir die Vader lief het, het ook ander lief wat kinders van die Vader is. Hieraan weet ons dat ons kinders van God lief het, wanneer ons God lief het en sy gebooie onderhou. Die liefde vir God bestaan daarin dat ons sy gebooie gehoorsaam. Sy gebooie is ook nie moeilik om te gehoorsaam nie, want enigeen wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. En die oorwinning wat ons oor die wêreld behaal het, is deur ons geloof. Wie anders is dit wat die wêreld oorwin, as hy wat glo dat Jesus die Seun van God is? Kan ek vanmôre vir jou vra, my broer en suster, glo jy dat Jesus die Seun van God is? En as jy vanmôre sê, ja, jy glo dit, my broer en suster, dan moet jy onthou dat in jou is die potensiaal dat jy die 10 gebooie kan gehoorsaam. Al wat jy moet doen is die keuse en die wil hê in jou lewe om te sê, maar ek sal my lewe daar volgens inrig. En ek gaan dit nie doen, my broer en suster, om daardeur die ewige lewe te bekom nie. Nee, glad nie, want jy sal dit nie reg kry nie. Dis God se werk. Ek het dit vanmôre in die begin gesê, God bring die verlossing, nie ek en jy nie. Maar ek en jy leef die lewe wat God se verwagting is, deur ons keuses wat ons in die lewe maak. So kan ek vanmôre weer terug gaan na die 10 gebooie toe. Kan ons vanmôre weer na die 10 gebooie gaan kyk en vir onsself gaan sê, hierdie 10 gebooie is die minimum. Dit is die laagste wat God agteroor gebuig het om te sê, goed, as julle dit doen, sal julle bekend staan as kinders van die Here. In die eerste plek het die Here gekom en die Here gesê, jy wat my kind is, behoort nou eksklusief net aan my. Toe Israel die beloofde land ingegaan het, was daar klomp ander godsdienste. Om elke hoek en draai was daar 'n altaar gewees, waar heidene die hulle afgode aanbid het. Nou kom die Here en die Here sê vir hulle, my volk, wanneer julle daar ingaan, moet julle so leef dat die mense weet, julle behoort aan die God van hemel en aarde. Julle behoort alleen aan Jahwe en Elohim, die enigste God wat daar is. Julle behoort aan daardie God, aan niemand anders nie. En hieruit vloei die tweede gebod, omdat jylle aan hierdie God behoort, sal jylle hom alleen dien. Jylle sal nie jylle vertrouwe stel in ander mens of in ander dinge of in ander bygelowe nie. Nee, jylle sal my alleen dien. Jylle sal nie by ander offeraltare offers bring nie. Maar jylle sal my alleen dien, want jylle plaas jylle vertrouwe op my alleen. Die Here sê in hierdie gedeelte dit vir ons so mooi, die ou vertaling sê, want ek is een jaloerse God. Die Here kom en die Here sê, ek alleen eis reg op jou lewe toe. En daarom sal ek nie toelaat dat jy jou vertroue en jou hoop op iets anders in hierdie lewe stel, behalwe as op my nie. So kan ek vanmôre vra my broer en suster, is dit waar van jou lewe? Dat die Here die enigste God in jou lewe is? En dat jy met jou hele lewe op God alleen vertrou? Dat daar nie 'n stikkie bygelowigheid in jou lewe sigbaar is nie, dat daar nie 'n sprankeltjie in jou lewe is waar jy hoop op iets anders plaas as net op God nie. En dan gaan die Here verder, dan sê die Here dat ons ook sy naam op die regte manier sal gebruik. Jy sien my broer en suster, ons maak dit baie negatief. Ons sê jy mag die Here se naam nie misbruik nie en dan volstaan ons by die misbruik. My broer en suster, maar die Here verbied nie die gebruik van sy naam nie. Jy mag die Here aanbid in sy naam. Jy mag in sy naam, mag jy sing, mag jy vir mense in sy naam vertel oor wie die Here is en wat die Here vir jou gedoen het. Maar die Here vra mooi dat ons sy naam nie onnadenkend sal gebruik nie. Want jy sien my broer en suster, God se naam beskryf God se karakter. Daarom as Moses vra, Here, maar wie is u? Dan sê die Here vir hom, ek is.
Ek is die ewige God, daar is nie 'n begin nie, daar is nie 'n einde nie. Ek is. En as jy die Here se naam gebruik, my broer en suster, moet dit aan sy karakter gekoppel word om te sê, maar dis die naam, dis die ewige God se naam, en daarom kan ek hierdie naam nie net sommer gebruik soos ek wil nie. Daarom kan ek nie die Here se naam gebruik wanneer 'n taxi voor my inry nie. Daarom kan ek nie wanneer ek kwaad is en met iemand 'n ruzie het, die Here se naam gebruik nie. En kan ek nie wanneer dit in 'n film is, sommer maar net sê, dis aanvaarbaar en dis reg, almal praat nou maar so nie. My broer en suster, wanneer ek en jy kinders van die Here is in hierdie wêreld, moet ons weet, maar hierdie naam is 'n unieke naam. Dis 'n naam wat God se karakter beskryf. En dis my God. Dis die God wat ek kan bid. Die God aan wie ek loyaliteit en trou verskuldig is. In die vierde plek, my broer en suster, kom die Here, dan sê die Here vir Israel, wanneer julle nou in daai beloofde land ingaan, die land Kanaan, kom vra ek dat julle 'n dag aan my sal wy. Nou my broer en suster, ek weet nie of u dit geweet het nie, maar daar is geen ander godsdienstige groep of 'n kultuurgroep, waar daar 'n godheid is wat 'n dag so toeëien, soos wat God dit van Israel verwag het nie. Daarom was daar in die vroeë geskiedenis, my broer en suster, was daar nie 'n ding soos 'n Sondag wat 'n afdag was nie. Mense het gewerk 7 dae week, behalwe God se volk. Want God se volk het een dag afgesonder. En dit was die dag waar hulle teruggedink het aan hoe die Here hulle uit Egipte uitgelei het. Ga lees maar die Ou Testament, waar die Here sê, wanneer julle die Sabbatdag onderhou, moet julle vir mekaar vertel waar julle vandaan kom. Moet julle vir mekaar vertel hoe dat ek julle versorg het toe julle deur die woestyn gegaan het. Ja, dit was 'n dag wat julle my onthou en onthou wat ek vir julle gedoen het. Dan sê die Here in hierdie gedeelte dit so mooi ook, want ek het 'n ritme. Ek het in 6 dae alles gedoen, maar die 7de dag het ek gerus. En nou vra ek van julle dat julle daai selfde ritme sal hou. Dat julle 'n dag sal hê van afsondering. 'n Dag wat tot my eer sal strek. My broers en susters, in die Nuwe Testament het dit verander. Vir ons het dit nie meer die Sabbat, die 7de dag, die Saterdag geword nie. Vir ons het dit nou geword die Sondag. Hoekom? Want dis die dag wat Jesus uit die graf uit opgestaan het. Dit het die Sondag geword, omdat 42 dae later het die Here gekom en toe die Here gesê, maar ek stuur julle nou in hierdie wêreld in en julle sal die Heilige Gees ontvang. En julle sal gevul word met die krag om my getuies in hierdie wêreld te wees. Gaan kyk maar, die Sondag verskyn Jesus uit die dood, 'n week daarna verskyn Jesus aan sy disippels, 'n week daarna verskyn hy weer aan Thomas. My broer en suster, dit word 'n nuwe dag, die dag van opstanding. Dit is die eerste tafel van die 10 gebooie. Die Here wat sê, maar as julle met my in 'n regte verhouding leef, sal dit met julle goed gaan. Dan kom ons by die tweede tafel. En hierdie tweede tafel, my broer en suster, het betrekking op ons verhouding met mekaar, in besonder in ons verhouding met ons medegelowiges. 5de gebod sê dat ons respek sal hê vir alle gesagsdraers. Bybel praat van die ouers. Maar my broer en suster, dit gaan oor veel meer as ouers. Dit gaan oor enige vorm van gesag wat oor jou aangestel is. As ek die Nuwe Testament reg verstaan, dan staan daar mos geskrywe dat die Here stel alle gesag aan. As daar 'n koning is wat regeer, moet ons weet, al is dit nie my koning wat regeer nie, God het vir hom die reg gegee om te regeer. En God sal hom verantwoordelik hou vir hoe hy regeer. Maar omdat God aan hom die gesag gegee het om te regeer, sal ek eerbied en respek hê vir daardie persoon. As Paulus hierdie woorde skryf, my broers en susters, skryf hy dit terwyl 'n Romeinse ryk, 'n keiser, besig is om te regeer wat Christene vervolg en doodmaak. Maar Paulus sê, ons sal respek hê. Hoekom? Omdat dit is wat ons God van ons vra. Respek vir ouers, respek vir onderwysers, respek vir elke persoon wat oor my aangestel is, of hulle nou goed is en of hulle sleg is. Uit eerbied vir die Here sal ek respek vir hulle hê. Ek sal respek hê vir die lewe. Ek sal respek hê, my broer en suster, vir die huwelik. Ja, die wêreld sê vir ons, die huwelik is nie 'n goddelike instelling nie. My broer en suster, dit is God wat gesê het, dit is nie goed vir die mens om alleen te wees nie, en ek sal vir hom 'n vrou maak, wat by hom kan pas, wat hom kan aanvul. My broer en suster, die huwelik is 'n goddelike instelling. Dit is nie 'n menslike instelling nie. Ons verander hom om vir ons makliker te maak. En daarom kom die Here, en die Here sê, ek vra dat jy respek sal hê vir die huwelik. Die Here kom en die Here vra dat ons respek sal hê vir besittings.
dat ons nie mekaar se besitting sal steel nie. Die Here vra dat ons respek sal hê vir ons woorde, dat jou woord sal in jou eer sal wees, dat jou ja en jou nee, dat mense die na jou sal luister en sal sê, jy is nie iemand met integriteit nie. My broer en sister, want 'n kind van God se woord is sy eer. Dan die laaste gebod, die tiende gebod, wat sê, jy mag nie begeer nie. My broer en sister, het u mooi gaan kyk, dis die enigste gebod, wat nie raak die uitlewe of die uiterlike nie. Die Here praat hier van die innerlike. En die Here vra dat jou gedagte so skoon en so reg sal wees, dat jy nie sal sit en top en wonder oor dit wat ander het nie, want hy sê, dit sal so deel word van jou lewe, mense sal sien, dis al waar jy heeltyd sit en top. En daarom, aanvaar wat jy het, wees tevrede en gun vir ander mense wat hulle het. Moenie gaan vra hoe hulle dit bekom nie, dit maak nie saak nie, dis 'n saak tussen hulle en die Here. Maar moenie laat hierdie goed jou gedagtes besoedel nie. Laat toe dat die Here vir jou sorg. En wees tevrede met wat die Here vir jou gaan gee. My broer en sister, en dan kom Jesus in die Nuwe Testament, dan sê Jesus vir ons, as jy liefde vir God het, en jy liefde vir jou medemens het, is dit 'n vervulling van al 10 daardie gebooie. En daarom, dit is nie iets moeiliks om na te kom nie. Dit is 'n kwestie van, maak ek die keuse om hierdie gebooie na te kom, of nie. Nou wil ek afsluit my broer en sister met 'n vraag. En die vraag is vanmôre, maar hoekom sal ek so wil lewe? Hoekom sal ek enigsins my steur aan die 10 gebooie? My broer en sister, omdat dit eintlik 'n genade opdrag is en verantwoordelikheid is. Anders gestel, ek dink omdat dit 'n verbondsverantwoordelikheid is. Wat bedoel ek met 'n verbondsverantwoordelikheid? My broer en sister, vir baie lank het ek gedink dat die Here kom gee die 10 gebooie vir sy volk, sodat hulle gered kan word. Ja, ek is eerlik met u, ek het gedink, dis die doel van die 10 gebooie. Want as jy dit gehoorsaam, dan sal jy as 'n Israeliet, as 'n Jood, die hemel toe kan gaan. Tot ek gaan lees het, my broer en suster, dat die 10 gebooie is nie offers wat jy bring nie. Vir jou sondes was daar 'n offerpraktyk gewees. So met ander woorde, God het nooit die 10 gebooie vir hulle gegee, sodat hulle deur die 10 gebooie vir God aanvaarbaar moes wees nie. Nee, hulle is vir God aanvaarbaar gemaak deur die offers wat hulle bring. En as ons verder mooi gaan kyk, wanneer die Here vir Abraham kies, dan het die Here nog nie eers vir hom die 10 gebooie gegee nie, maar die Here het hom gekies. Die Here sê vir hom, ek wil jou God wees en jy moet my volk wees. As die Here vir Israel uit Egipte uitlei, dan gee die Here nie dadelik vir hulle die 10 gebooie en sê, as julle dit doen, sal ek julle uit Egipte uitlei nie. Nee, die Here vat hulle uit Egipte klaar uit en die Here sê vir hulle, ons gaan nou die beloofde land in, die land van melk en honing, en ek gee dit vir julle, dis julle sin. Dan eers gee die Here vir hulle die 10 gebooie. Nie om vir hom aanvaarbaar te wees nie, maar so dat hulle daarvolgens kan lewe, dat hulle 'n lewe sal leef wat God se verwagtinge tevrede sal stel. Dat dit bekend sal word dat hulle is die volk van die Here. My broer en suster, presies dieselfde in die Nuwe Testament. Die Here gee nie vir ons die 10 gebooie dat ons gered kan word nie. Nee, redding is God se werk. Die Here kom gee vir ons die 10 gebooie, dat ons daarvolgens sal lewe, dat die wêreld sal sien, ek en jy behoort aan die Here. Ek en jy tree anders op. Ons dink anders. Ons redeneer anders. Hoekom? Want ons is reeds kinders van God. En daarom, my broer en suster, die 10 gebooie is eintlik verbondstaal. Omdat ek deel van die verbond is, omdat ek God se kind is, sal ek hierdie dinge doen, want ek weet, dit is my Vader se verwagting. Ek sluit af. My broer en suster, in die 10 gebooie, het die Here sy verwagtinge vir my en vir jou kom bekendstel. En die Here is so ernstig geweest dat die Here dit op kliptafels vasgepen het. En my broer en suster, dit het nog nooit tot niet gegaan nie. Ek bedoel nie die kliptafels nie, ek bedoel die verwagting. Dat die Here vir my en vir jou vra, dat ons daar volgens sal lewe. Maar kom ons sê vanmôre vir mekaar, die Here gee dit nie om vir ons lewe te bederf nie. Omdat hy vir ons die lewe mislik en goor wil maak nie, nee glad nie. Hy gee dit vir ons juist dat daar 'n ruimte kan wees waarin ons
wonderlik sal kan lewe, as ons allemaal dit doen. Die Heere gee dit nie as 'n onoorkombare morele dwarslat waarbo oor ons moet kom nie. Die Heere sê nee, dis die minimum vereistes waarin jy moet voldoen. Maar kan ek dalk 'n laaste beeld gebruik om te sê, die Heere gee vir ons die 10 gebooie, my broer en sister, as 'n voetspoor tot 'n gelukkige lewe. Die Heere sê vir ons, as jylle daar volgens lewe, sal dit met jylle voorspoedig gaan. Sal jylle 'n gelukkige lewe leef. En daarom los ek vir jylle hierdie voetspore. En nou het jy die keuse. Gaan ek die voetspore volg, of kies ek om ongehoorsaam te wees aan dit wat die Heere van my vra. Amen.